Dis dalk die belangrikste brief wat Colette nog ontvang het. Dit kan dalk alles verander. Wat het geword van die Colette wat 'n halwe eeuw gelede met soveel jubelende oorgawe haar eie lyf in Lissabon ontdek het? Prys my lyf, daar's blye galme. Jy is die liefde van my lewe, Fernando. Maar vergeet my. Vergeet alles wat die afgelope 3 weke gebeur het. Want binnekort begin my volgende lewe. Ek wens dit kon anders wees. My beminde. Die blou van onthou, Marita van der Vyver se nuutste roman vertel die verhaal van 3 generasies, 3 vroue en 'n skakel wat hulle almal bind. Kyk ook uit vir Leus met letsels deur Fanie Viljoen. Lekker lees met vars gedruk.